Goedemorgen, baie dankies, welkom te sit. Baie welkom, as jy 'n besoeker hier is, baie welkom, as jy 'n bietjie kuier by familie of so, baie welkom. Ons hoop jy geniet het vanoggend hier by ons. As jy die Bybel het, is jy welkom oop te maak by Lukas 2, en ons gaan al lees vanaf vers 1, as jy nie die Bybel gebring nie, ons gaan het op die skerm soek gooi. Ons eindig, vandag maak klaar met 'n reeks wat ek begin het so paar weke terug, met die naam, hy sal genoem word. En dis gebaseer op daai spesifieke versie in Jesaja 9 vers 5 in die Afrikaanse Bybel of vers 6 in die Engelse Bybel, wat spesifiek die volgende sê, vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. En hy sal heers en hy sal genoem word, wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Dis wat Debbie net ook gelees het vir ons. En wat hulle net so mooi gesing het in daai lied, en dis hoekom ek spesifiek gevra het dat ons daai lied sing. Hier is 'n profesie wat in Jesaja gegee word oor Jesus wat gebore gaan word. En dan hierdie name word gegee, hy sal genoem word. En dan het ons gepraat oor wonderbare raadsman, die een wat vir ons wil raad gee, in tye wat ons wonder en wat ons oor sekere goeders moet wonder. Laasweek het ons gekyk na magtige God en ewige Vader. En vandag kom ons by hierdie een wat sê vredevors. En voordat ons daarna gaan kyk, wil ek hê, as jy dink vir 'n oomblik aan jou jaar, dink vir 'n oomblik dalk net aan hierdie tyd wat jy nou in is, as jy met een woord moes beskryf jou ervaring van die laaste jaar, van die laaste tydperk, wat is die een woord wat jy dalk sou neerskryf? Wat is die een woord wat dalk sou beskryf jou ervaring van hierdie jaar, jou ervaring net van jou lewe of dalk in jou gesin, die afgelope jaar. Party van julle sal dalk die woord dadelik neerskryf besig. Besig. Deesdae as jy vir iemand vra hoe gaan dit, is die normale antwoord nie meer goed dankie self nie. Die normale antwoord geword besig dankie en jy. En as jy nie sê jy's besig nie, is daar fout met jou. Want almal is besig. As jy iemand vra gaan dit nee, is besig. Ons hardloop maar rond. Ag, sal weer Vrydag, kan nie glo die week so by nie. Maandag kom, hoe gaan dit? Nee, is maar besig. Die naweek was net so besig. Ons moes al die goeders doen. Besig is al wat ons lewe beskryf op hierdie stadium. En vir baie van julle in hierdie tyd is dit die woordjie wat jy sal beskryf is besig. Besig want 'n familie is op pad en die bedde goed moet gewas word en die gordyne moet gewas word en die kas moet uitgepak word. Want hulle kan nie sien hoe die kas lyk nie en daai tapperkas wat al die hele jaar wag, moet uiteindelik uitsorteer word en is besig en ons moet nog goeders regkry vir Kersfees en het jy al by slaggies gedraai gemaak en so gaan dit aan en aan en aan en besig. Party van julle sal dalk die woord neerskryf verward. Dis 'n verwarde tyd. Ons dink goed gaan in 'n rigting, maar dan gaan dit eintlik in 'n ander rigting. Ons het gedink hierdie jaar gaan so uitdraai en op die ou einde het dit so uitgedraai. Ons het gedink dit sal so wees, maar op die ou einde is dit glad nie so nie. Miskien is hierdie tyd vir jou 'n tyd wat jy verwarring het. Vir party van julle is hierdie tyd 'n ongelooflike tyd van die jaar. En vir ander van julle gaan hierdie Kerstyd 'n baie slegte Kerstyd wees. Party van julle is die lekkerste, jy het miskien die eerste keer wat jy dat jy 'n kind het, jy is dalk die eerste keer getroud, daai eerste kersie van kinders, wat ook al dit is, vir ander van julle het dalk iemand verloor deur die jaar. En hierdie gaan dalk vir jou 'n slegte tyd wees. Ander woordjie wat iemand dalk neerskryf is stresvol. Hierdie jaar was stresvol. Hierdie tyd is stresvol. Ek dink daar's baie min en indien dalk geen van ons het hier sit wat vanoggend sou neerskryf vrede. Hierdie jaar was vredevol vir my gewees. Hierdie jaar, op hierdie oomblik, ek voel net vrede. Miskien nie binne in die kerk, en hier wanneer ons sing, ervaar jy iets van vrede, maar sodra jy weer in jou tyd moet ingaan, en wat jy weer in by jou huis moet instap, dan kan jy nie regtig sê, is vrede nie. Jy stres dalk, want daar's familie wat kom. En jy stres dalk juist oor die familie wat kom. En juist oor daai persoon wat weer daar gaan wees. Ons almal het hulle in ons familie. Almal, daar's sekere mense wat net stres op, ja. Dit is maar net hoe dit is. Maar baie min van ons sou neerskryf vrede. Vrede. En tog sê hierdie en hy sal genoem word vredevors. En letterlik dis twee Hebreëse woordjies wat daar is. Shar Shalom. Shar beteken letterlik die een in beheer. Die prins, dis hoekom die Engels vertaal, Prince of Peace. Die koning, die een wat regeer, die chief, die kaptein.
En shalom is een Joodse woord vir vrede, maar is meer as net vrede. Dit is iets te doen met, jy het rus. Dit is half die ding van, as jy vir iemand sê shalom, dan beteken dit, mag dit goed gaan met jou. Mag jy vrede ervaar. Mag dit vooruit gaan. Mag jy weelde beleef. Mag jy vrede binnen in jou beleef. Mag jy die Engels completeness beleef. En letterlijk, hierdie titel word aan Jesus gegee, dat hy sal die kaptein van vrede wees, hy sal die prins van vrede wees, hy sal die een wees wat in beheer is van vrede, een volle vrede, een vrede wat jou laat rus, een vrede wat vir jou goed is, een vrede wat maak dat jy kan... Dan wil ek die vraag vraag. En as jy kyk na hierdie, dan is het toch alsof hierdie ding opkom, maar het die Shar Shalom geval? Waar is die vrede? Waar is die rustigheid? Waar is die gemak? Waar is die geen konflik nie? Waar is hierdie vrede? Waar is hierdie Shar Shalom? As jy net afry in die strate, en jy lees die koerant opskrifte, jy hoef jy die koerant te lees nie, as jy net die nuus kyk, as jy net kyk wat aangaan die laaste paar maande in ons eie land, as jy net kyk na wat mense ervaar en beleef op hierdie stadium, en met die droogte, kan ek jou weet, is daar min mense wat enigszins vrede ervaar, shalom. Waar is dit? In Korintiërs 14:33 sê, God is toch nie God van wanorde nie, maar van orde en vrede. Romeine 14:17, die koninkryk van God is nie een saak van eet en drink nie, maar van gehoorsaamheid aan God, vrede en vreugde wat die Heilige Gees ons gee. Waar is die vrede? Ons gelees hier in Lukas 2, en dan gaan ons terugkom na hierdie vraag. Lukas 2, en hier is die gevaar, hier is die gevaar van as ek hier gaan lees, is het asof jou brein in een default setting gaan ingang, omdat jy al so baie hierdie gehoor, as jy groot geword het in die kerk, of al baie lang is in die kerk, het jy hierdie gedeelte al soveel keer gehoor. En die kans is goed dat jou brein gaan so half in een mode ingaan, dat jy nie eindelijk lees en hoor wat daar staan nie. Die kans is goed dat jy gaan denk aan die kinderse kersfeestconcert, en jy gaan die prentjie in jou kop hee. En my hoop vanochtend is dat ek vir jou 'n bietjie ander prentjie gaan gee van wat eindelijk hier aan die gang is, en dat jy meer 'n prentjie van die realiteit van hierdie, wat so bekend geraak het vir ons, dat ons mis wat eindelijk hier staan. En ek gaan vir jou lees, en daar staan, in daardie tyd het keizer, ons lees vanaf vers 1, in daardie tyd het keizer Augustus 'n bevel uitgevaardig, dat die volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind, toe Serenius gouverneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem. Dit is omtrent 130 kilometer, onthou dit. So gewoonlik in die kerkconcert, dan is, daar staan Josef en Maria op die trappe, hulle gaan nou op die verhoog kom. Dit is gewoonlik wat nou hier gebeur. Die stad van David, omdat hy tot die huis en geslag van David behoort het. Maria, sy verloofde, wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. En sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. En ons lees hierdie storie en ons brein gaan net so, ah, dit is so mooi, en dis nou waar die twee kindertjies op die verhoog kom, en hulle sit die pop daar in die, en party, ek het al konsert sien wat hulle regte babes het, dit nie goed gewerk nie, want daai babe die hele tyd gehuil, en dit so half die mooi prentjie omver gegooi. Maar ek wil hier moet dink gou vir 'n oomblik. Dink vir 'n oomblik wat hier gebeur. En ek wil vir jou foto eerste wys. Nou, Nyvan, jy kan daai foto vir my opgooi. Hierdie foto is nou nie geneem met Josef nie. Daai tyd was daar nog nie kameras en so nie. Hierdie foto is wel geneem in 1894. Hoe 'n gesin in Palestina reis. En as jy mooi kyk op die foto, sal jy sien die man sit op die donkie en dan op die perd sit die vrou aan daai kant en die kinders aan daai kant. En die rede hoekom ek vir hierdie foto wil wys, is omdat ek wil jy moet iets sien van die ongemak
van dit. Daar is geen skokbrekers nie, daar is geen aircon daar nie, daar is geen gemakkelijke sitplekke nie, daar is geen tablets achterin vir die kinders om stil te sit nie, daar is niks van dit nie. En Josef en Maria reis 130 kilometer op een donkie in die hitte van Palestina, of als het winter was, een gemakkelijke winter. Kom ons maak het nog erger. Sy is swanger. Ons weet hoe lang voor die tyd dit sy gaan nie. Dalk was sy naby aan 9 maanden, dalk was sy 6 maanden. Ons weet tenminste is het langer as 3 maanden, want sy het wel tannie geblei. So ons weet tenminste dit. Maar ek gee nie om wie jy is. As jy een vrou is wat al kinders gehad het, die dag wanneer die kind kom en jy moet hospitaal toe ry, is jy soos, ry net stadig, asseblief, hy hou alles vast, enige skokbeweging ervaar jy, enige iets is ongemakkelijk op 9 maanden se swangerskap. Maak nie saak wat dit is nie, al is dit in een kar met airbags, met aircon, met skokbrekers, op het teerpad. Niks van hierdie is gemakkelijk nie. En dan het sy geboorte geskenk aan een seun, haar eersteling. Daar was nie engele wat hom ingedraai het in die krib nie. Sy het geboorte geskenk sonder epiduraal. Dit was pyn en dit was en dan boonop in 'n stal. Heel moeilik tussen diere. En diere mis en diere kos. Nie in 'n hospitaalkamer met aircon nie, nie in 'n hospitaalkamer wat skoon is nie, nie saam met mense wat handskoene aantrek nie. Dis waar Jesus gebore word. Nou, ek gee nie om wie jy is nie. Daar is nie iets van vrede daar, wanneer dit gebeur nie. Julle wat mans is, en wat jou vrou al geboorte geskenk het, daar is nie baie vrede wanneer daai babatjie kom nie. Inteendeel, dis 'n chaos tydperk in jou leven. Hulle huil, hulle lê nie net daar en smile nie. Hulle huil, want hulle is honger. Hulle moet skoon gemaak word. Jou vrou is op 'n ander planeet, en ek bedoel dit baie mooi, maar hulle weet het ook eventually, maar jy moet daarmee deal, en alles wat daarmee saamgaan. En dit is wat hier gebore word, hier is waar Jesus gebore word, daar is nie baie vrede, wat hiermee saamkom. En een bykie later, wat gebeur? Die koning gee opdracht, dat alle seuns onder 2 jaar moet doodgemaak. Imagine, môre lees jy die Koran, dat ons opdracht gegee, dat elke seun wat 2 jaar en jonger is, moet doodgemaak word. Daar is geen vrede in 'n land wat dit gebeur. Kus gaan aan, vers 8. Daar was skaapwagters in daardie omgewing, wat in die oop veld gebly, en in die nag oor hulle skape wag gehou het. En gewoonlik lees ons hierdie, en gewoonlik met die kersconcert is hier waar al die seentjies wat nie rol het nie, op die verhoog kom, met hulle stokke en hulle handdoek om die koppe en alles, en ons het hierdie mooi prentjie, en ons neem foto's, en al daar is hy, en hy waai vir jou, en ons het hierdie cute prentjie van skaapwagters. Skaapwagters, moet jy verstaan, is glad nie wat ons dink het was nie. Skaapwagters was heeltemal apart, hulle was heeltemal onbetroubaar. Hulle kon nie eers in 'n hof getuig nie. En behalwe dit, was hulle seremonieel onrein verklaar. En letterlik, dis 'n groot woord, maar wat dit beteken, is dat hulle kon nie godsdienst beoefen soos wat het beskryf is in die Ou Testament nie. Hulle kon nie in die tempel ingaan nie, hulle kon nie offers bring nie, so hulle kon nie vergifnis vir hulle sondes kry nie. En daarom is hulle uitgewerp, en as gevolg van die werk wat hulle gedoen het, kon hulle nie baie by die tempel kom om juist rein te word, sodat hulle deur al die rituele kan gaan nie. Hierdie was uitgestoot, niemand wou iets met hulle te doen gehad, en hoekom hulle dit noodwendig gedoen het, weet ons nie, ons weet nie wat die keuses wat hulle gemaak het, maar letterlik is hulle nie, hulle sou nie welkom gewees het in enige kerk nie. As hulle in 'n kerk, in 'n tempel ingestap het, sou almal gekyk het, wat gaan aan, hoekom sê, wat het die kat ingedra? En hulle bly in die oop veld, en dan gebeur hierdie, met eens, staan daar 'n engel van die Here by hulle. En ek wil jy moet weet, dat as jy lees van engele in die Bybel, is dit nie vet babiekies wat op wolkies rondlê. Elke keer wat daar gepraat word oor engele, is dit al vrees by mense. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle, en die glans van die heerlikheid van die Here
het rondom hulle geskyn. Hulle het groot geskrik. En het was nie net van, oh, engel nie. Hulle was bang. Heel moontlik het hulle geweet van die godsdienst, hulle geweet van die ewigheid, en heel moontlik gedink, miskien is hierdie nou die einde. Gaan ons ooit hemel toe gaan? Gaan ons ooit saam met God spandeer? Wat gaan nou hier gebeur? Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie. Want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding, en die goeie tyding, daai woord, is letterlik, ek wil dit vir julle lees, die Grieks daar, is euangelizo. En dis waar ons die woord van evangelie vandaan kry. Dis dieselfde woord wat Lukas oor en oor in die evangelie van Lukas gebruik en in Handelinge om te sê die goeie nuus wat versprei van Jesus. En hierdie engel is die eerste ene wat goeie nuus bring. En hy sê ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Maar kyk mooi, vir wie bring hy dit? Vir die uitgeworpenes. Hy verskyn nie aan fariseërs nie, hy verskyn nie aan die koning nie, hy verskyn nie aan die skrifgeleerdes nie. Hy verskyn aan skaapwagters. Vandag is daar vir julle ook, vir julle en julle hele volk, en as julle maar net weet, is eintlik vir almal in die hele wêreld. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid, Bethlehem, die verlosser. Nie jou buddy nie, nie net iemand wat jou lewe gaan gemakkeliker maak nie, die verlosser. Gebore, Christus, die Here. En dit is vir julle die teken, julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Wat vir my so amazing is net van hierdie gedeelte is dat as jy lees in die Ou Testament sien mens baie tekens van God se glorie wat op aarde was. Jy sien die glorie. Moses sê, wys my u glorie, wys my u heerlikheid. God sê, jy kan nie na my kyk en bly leef nie, maar ek sal jou in 'n kraak, in 'n rotskeer sit, en as ek byweeg, kan jy van agteraf kyk. Moses het iets van dit gesien, en hy het neergeval. Jesaja het iets van dit gesien, God op die troon, en hy het neergeval en sê, oh, dis verby met my. Ons sien hoe die glorie afgekom het in die tabernakel, ons sien hoe dit in die tempel ingekom het, en dan staan dan letterlik as gevolg van die sondes van die mense, het God se glorie weg. En vir 400 jaar van die Ou Testament tot waar ons lees in die Nuwe Testament, is daar 400 jaar niks van God af nie. Geen profesie nie, geen visie, geen verskyning van sy glorie nie. En dan kom en die glans van die heerlikheid van God kom en skyn tussen skaapwagters. En dan wat Johannes sê is letterlik die glorie van God het in 'n persoon Jesus Christus gekom. En letterlik in 'n krib. En eintlik daai krib het word die heiligste van die heiligstes geword. Die allerheiligste. En daar lê 'n kindjie. Maar die God van ewigheid. Skielik was daar saam met die engele menigte engel uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel. Hierdie event, hierdie dat 'n kind gebore is, hierdie seentjie, maak dat daar eer in die hoogste hemele gebeur." Maar daar gebeur iets op aarde ook as gevolg van dit. En vrede op aarde, vir die mense in wie hy, God, welbehae het. In hierdie tyd van chaos, in hierdie tyd van slegte omstandighede, in hierdie tyd waar daar mense is soos skaapwagters, wat ver is van God, wat skei is van God af, as gevolg van wat hulle gedoen het, en waarmee hulle besig is, en die engel kom en sê, ek bring vir julle goeie tyding, daar is vir julle vrede. In hierdie kind het daar vrede gekom. En ek wil 'n paar redes gee, van hoekom ek dink ons baie keer op hierdie oomblik nie vrede ervaar nie. Ek dink een van die grootste redes hoekom mense nie vrede ervaar nie, is as gevolg van hulle verlede. So baie mense het iets gedoen in hulle verlede, so baie mense was besig en betrokke in goeders in hulle verlede, en is asof hulle net nie weg kan kom van dit nie. Dis asof hulle elke keer as hulle daai persoon sien, dan kom al daai alles weer terug. Daai hele bagasie kom weer terug. Elke keer wanneer hulle in 'n sekere situasie is, dan kom al daai bagasie weer. Dis asof hulle net nie kan vorentoe gaan nie. Dis asof hierdie bande hulle die hele tyd terugtrek. Hoor mooi, almal van ons het 'n geskiedenis. Almal van ons het 'n verlede. En miskien het jou verlede jou tot hier gebring. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, dat jou verlede bepaal nie jou toekoms nie. En jou verlede definieer nie wie jy is nie.
Wie jij is, is wie God sê jy is. En als jij in Christus is, is het wie hij sê jy is. Paulus sê, ek maak my los van alles wat achter is, en ek strek my uit naar dit wat voor is. Partij van ons moet specifieke keuses maak om ons verlede te los. Partij van ons moet die situatie laat gaan, en partij van ons het berading nodig om die situatie te laat gaan, maar jij moet het begin. Partij van ons moet een keuse begin om iemand te vergewe. Partij van ons moet letterlijk die sonde net kom bely voor God en sê, Here, hier is dit, ek kom bely dit. En dan glo wat die Bijbel sê, dat wanneer ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy sal ons vergewe en hy sal ons skoon was van alle ongeregtigheid. Nog een rede hoekom baie mense nie vrede ervaar nie, is net oor huidige omstandighede. As jy die koerant lees, as jy jou e-mails lees, as jy net kyk wat aangaan in jou gesin, as jy net kyk wat aangaan in jou familie, is al geen vrede nie. Jy beleef konflik en jy beleef stres. Partij van ons, en die volgende ene is so van toepassing op my gewees hierdie jaar. Partij van ons, die rede hoekom ons nie vrede beleef nie, is omdat ons prioriteite nie in lijn is met wat God sê en hoe dit moet wees. En ergens iewerste het ons prioriteite bietjie geskuif. En ergens iewerste is ons prioriteite nie meer soos wat God het definieer in sy woord nie. En ek wil vir jou een paar simptome lees van mense wat sy prioriteite besig is om te val. En miskien van hierdie goed gaan jou beskryf, en miskien as jy dit kan identificeer, en dis hoekom ek dit wil doen, so, want dit is wat ek in my eie lewe moet sien. En miskien as jy iets van dit kan sien, kan jy begin sê, dis miskien die rede hoekom ek nie vrede beleef nie, alhoewel daar 'n God van vrede is, en hoewel hy Here van my lewe is. Die eerste een is, ek is besig. Jy is die hele tyd besig, maar daar is geen vrug nie, daar is niks wat jy op die tafel sit nie. As jy aan die einde van die dag kom, jy was heel dag bezig, en jy het heel tyd rondgehard, en is iemand vir, maar wat het jy actually gedoen? Wat het jy actually klaargemaak? Wat het jy actually op die tafel gesit? Wat het jy actually, wat se vrug het gekom uit jou bezig? Dan is die vraag, wat jy moet sê, is nie veel nie. Ons is bezig, ons hardloop van die ene richting naar die andere richting, en dan weer van daar af doen, ons eet op pad iewers heen. Daar is die tyd vir stil sit nie. In jou huis is daar oralste hoopies van goed waarby jy nog moet uitkom en later sal jy daarby uitkom. As jy in jou kantoor kom, is daar hoopies onder en onder die tafel is daar een paar hoopies wat jy nog moet by uitkom. En eventually sal ons nog daarby uitkom. Nog een symptome is emotionele stress en druk. Jy het angst, jy beleef angst. Partykeer moet jy net stop en jy moet net diep asemhaal, want het voel vir jou alles druk te veel. Dis moeilik vir jou om enigszins stil te sit. Jy kan nie stil sit, jy moet heeltyd iets doen. Jy moet altyd nog iets gaan aan. Partykeer kom hier goeders uit en jy het woede uitbarstings en gewoonlik is dit teenoor jou gesin en jou vrou en jy kan nie verstaan hoekom jy so kwaad is nie. Nog een is, daar is die hele tyd hier iets wat, jy voel die hele tyd skuldig oor iets. Jy voel nie heeltemal vervuld met wat jy besig is om te doen. Jy het seker goeders gedoen in die verlede en jy weet dis reg om te doen en jy sê selfs vir ander mense, hoor jy, dis eintlik wat jy moet doen en as jy hierdie goeders reg kry in jou lewe, dan sal dinge beter wees en jy het genoeg versies om dit te gee, maar eintlik voel jy baie skuldig en eintlik voel jy 'n bietjie skandalig, want jy doen dit nie meer soos wat jy dit altyd gedoen het nie en jy het gedink dit gaan net vir 'n seisoen wees, maar eintlik gaan dit al baie langer aan as net 'n paar maande en nog steeds kom jy nie weer by daai dissiplines uit nie. Daar is nie tyd om te beplan vir die nuwe jaar nie, daar is nie tyd om iets te vier nie, daar is nie tyd om verjaarsde te vier en anniversaries te vier nie, want daar is altyd nog iets wat moet gebeur. Finansiële probleme. Nou, ek sê nie as jy finansiële probleme beteken dat jy prioriteit is reg nie, daar kon goed gebeur het, maar baie keer, wanneer die skuld meer raak, en die gee minder raak, en alles, is omdat prioriteit in die reg is. Jy bid nie baie nie, en daar is die tyd om stil te raak vir die Here nie. Jou beste gebedstyd is wanneer jy in die kar klim en iewers heen jaag, en dan soos, Here help my asseblief op pad hiernatoe. Here help my asseblief by hierdie meeting, dis altyd wat ek nou het om te bid, so ek sit die radio af en hier gaan ons. Was langlaas tyd dat jy net by die Here se voete gesit het, en stil was, en geruil het, en gerou het oor dit wat jy gedoen het. En wat jy gevoel het, hy spreek in jou lewe. Was dit die tyd daarvoor?
As jy dood eerlik moet wees, voel jy nie rarig naby aan God nie. Jy het, maar op die oomblik doen jy nie. Die laaste een is jy het hierdie, jy doen sekere goeders om eindelijk net die realiteit te ontvlug. As jy by die huis kom, sit jy net die hele tyd vir die TV en jy channel op net eindelijk die hele tyd. En al wat jy doen is net soos jy wil eindelijk net die ergens wees nie. Jy gaan op vakanties wat jy eindelijk nie kan bekostig. Party van ons eet net, ons is eindelijk honger, maar ons eet net, as ons stres. Party moet slaap, hulle drink, en een het altijd gewerk, maar nou werk een, en dan moet ek twee gaan, maar twee werk ook eindelijk mee, so ek moet na drie toe gaan. Drink jy baie nie, maar ek denk die laaste tyd moet ek bietjie meer drink, om die effect te kry. Ek spandeer baie tyd op sociale media, want dan skype ek en dan leef ek in ander mensense werelde, want dan hoef ek my eie realiteit te face. Beleef jy die vrede van Christus, wat gesê het, echt kom of jylle die lewe te gee, en dit in oorvloed, en so dat jy actually jou lewe kan geniet? Wat is die rede, hoekom jy nie vrede beleef nie? As jy sê, dat hy is die God van vrede, en dat hy is in beheer van jou lewe, miskien die rede hoekom ons nie die vrede beleef wat hy gekom het om te bring nie, is omdat hy nie rarig in beheer is. Is omdat hy nie rarig die shaar van ons lewe is, die koning, die prins, die een in beheer, die kaptein nie. Sien, baie mense dink dat die evangelie is, dis 'n kom uit hel uit gratis kaartjie, en as ek net vir Jesus aanneem, en ek sê ergens 'n gebedjie, en ergens, at least gaan ek nie hel toe nie, maar die rest van my lewe sal ek try manage. Dis nie wat hy gekom het om te doen nie. Hy is die prins van vrede. Sy hele koninkryk gaan oor vrede. En vir ons is 'n verlosser gegee om ons vry te maak van hierdie sonnige wêreld. Ek wil vir jou sê, dat ons leef in 'n tyd wat alles besig om te vergaan. Die rede hoekom hierdie wêreld lyk soos wat hy lyk, is omdat die sonde in hierdie wêreld ingekom het. Die rede hoekom daar soveel konflik is, is as gevolg van sonde. Die rede hoekom hierdie wêreld fisies besig is om te vergaan, is as gevolg van sonde. Jesus wou dit nooit so gehad het nie. Maar die mens het gekies om nie hom te vertrou nie, en nie God te volg nie, en sonde het in die wêreld gekom, en daar's 'n vloek uitgespreek oor die wêreld. Maar Jesus het gekom om vrede te bewerkstellig tussen mens en God. En ten spyte daarvan het hy gekies dat ons nog steeds op aarde bly. En dat ons nog steeds effekte beleef van hierdie sonnige wêreld. Van hierdie wêreld wat besig is om te vergaan. Die Bybel sê dat hierdie wêreld druk, die skepping druk onder dit. En hulle verlang daarna om vry. Maar die vraag is, is hy in beheer van jou lewe? Is die prins van vrede prins van jou lewe? Is die koning van vrede koning van jou lewe? Die vrede van Christus lê nie in omstandighede nie. Lê nie in die verandering van omstandighede nie. Lê nie dat alles gaan soos jy dit wil hê nie. Die vrede van God lê in 'n persoon en sy naam is Jesus Christus. Dis in hom. Toe ek voorberei hierdie een versie wat so bekend is. Kom ek lees eers Johannes 16:33 nou van. Dit sê ek vir julle sodat julle vrede kan vind in my. Dis wat Jesus sê. En dan sê hy die volgende in dieselfde versie. In hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Maar hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin. Is dit nie amazing? Dis die eerste keer wat ek dit raak lees. Die eerste gedeelte sê die vrede is in my. Soek julle vrede in my. Dis in my. En by the way, julle gaan dit moeilik hê in hierdie wêreld. Die vrede lê nie in jou omstandighede nie. Die vrede lê nie in jou verlede nie. Die vrede lê nie in jou baas wat alles doen soos wat jy gehoop het nie. Die vrede lê nie dat alles perfek is soos wat jy gehoop het nie. Die vrede lê in hom. Hy het gekom om vrede te bring. Hoor wat sê Efesiërs 2. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom, hoe? Deur die bloed van Christus. Christus, hoor wat staan daar, is ons vrede.
Hy wat die twee, Jode en nie-Jode, een gemaak het, deur sy liggaam te gee, het hy die vyandskap afgebreek, wat vroeër soos 'n muur skeiding gemaak het. Waar soek jy eintlik jou vrede? Is die rede hoekom jy nie vrede kry nie, omdat jy eintlik soek op plek wat jy het nie gaan kry nie? Hoor mooi, niks in hierdie wêreld kan vir jou vrede gee nie. Die regering kan presies wees wat jy hoop dit moet wees. En jy kan niks vrede hê nie. Want dit lê nie in 'n perfekte regering. In hierdie tyd was dit 'n militêre staat van Jesus en hier sê die engel vrede vir julle op aarde. Dit lê nie in 'n perfekte regering. Dit lê nie in perfekte omstandighede nie. Dit lê nie in 'n goeie bankbalans nie. Die vrede lê in Jesus. Waar soek jy jou vrede? Solank as wat jy dit soek in iets wat hierdie wêreld bied, kan ek die geheim vir jou gee, jy gaan dit nooit kry nie. Jesus sê ek kom gee vir julle vrede, nie soos die wêreld gee nie. Want dit is 'n fake vrede. Hy is vrede. Maar miskien die rede hoekom jy nie die vrede beleef nie, is omdat jy nie Jesus ken nie. Miskien moet hy Here van jou lewe word, moet hy verlosser van jou lewe word. Miskien ken jy die Here en miskien die rede hoekom jy nie vrede beleef nie, is omdat jy meer gefokus is op omstandighede as op die groot God. Filippense sê jy moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle versoekings aan deur God deur gebed en smeking en danksegging aan God beken. En dan sê hy, en die vrede wat alle verstand te bowe gaan, sal in julle harte en gedagtes die wag. Dis by hom. Waar soek jy jou vrede? Waar na toe hardloop jy? Wat wil jy bereik? Wat wil jy in jou muur hang en sê ek het dit gedoen? Sien, hierdie tyd van jaar is 'n goeie tyd om sulke dinge te evalueer. Want Januarie die eerste sluip altyd vinnig naby. Wie en waar soek jy jou vrede? Romeine 5:1, dit gaan op die borde wees, dit staan daar, God het ons dan nou vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. En ek wil jou aanraai, gaan kry 'n korkordansie of soek op e-sort of soek op Google en tik in al die Bybelversies waar vrede staan. En as jy al daai versies lees, hier's wat jy gaan vind. Nie wat ek gevind het. Dis asof God sê, luister, die groter issue is dat daar vrede tussen jou en my is, as in alles om jou. Die groter rede hoekom ek my seun gestuur het, is om vrede te bewerkstellig tussen mens en God. Hy het in ons 'n welbehae. Jesus het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Hy soek sy mense. En hy wil vrede bewerkstellig wat sonde kom steel het. En dis vir hom by verre belangriker as enige iets hoe dit lyk in jou lewe. En as hy nie jou omstandighede verander nie, dan sê hy ek sal vir jou vrede gee en ek sal vir jou genade gee en ek sal saam met jou deur dit loop. Soek jou vrede in my. Soek jou vrede in God. Soek dit in hom alleen. Waar soek jy jou vrede? Waar is jou vrede? Kom ons bid. Vader, U is God van vrede. Here Jesus, U is die Shar Shalom. En U wil regeer in ons lewens. Heilige Gees, ek bid dat U in hierdie oomblik sal kom. En dat U vir ons almal spesifieke dinge in ons lewe sal kom uitwys wat vrede steel. Goed wat so 'n fokus geraak het in ons lewe. Terwyl U wil hê ons moet ons oë rig op U en ons gedagtes rig op U en ons harte rig op U.
Ek bid Vader dat U vir ons sal kom wys waar is ons prioriteite uit balans uit. U het gesê soek eers die koninkryk en ek sal al hierdie goed vir julle gee. Ek bid dat U spesifieke plekke in ons lewe sal kom wys. Spesifieke dinge in ons lewe nou sal kom wys wat vrede steel. Spesifieke goed waar U nie in beheer is. Vader, ek bid nog meer vir die boldness om daai goed neer te lê by U voete. Party van ons is dit ons lewe. Party van ons probeer werk vir ons verlossing en dit gaan nooit werk. Vir party van ons is dit ons finansies. Vir party van ons is dit ons werk. Vir party van ons is dit ons gesinne. Ek bid Vader dat U sal kom wys. In Jesus naam. Amen. Ek wil hier met julle oë toemaak en ek wil vir jou 'n paar versies net lees van die vrede van Christus. En mag jy met dit gaan en mag jy met dit in hierdie tyd ingaan? En mag jy dit in hierdie tyd wat ons feesvier dat die koning, die prins van vrede gekom het. Ons maak die oë toe en ek wil vir julle lees. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. God wat vrede gee, sal by julle almal wees. Mag die Here wat vrede gee, julle altyd in alle opsigte vrede gee. Die Here sal by julle almal wees. Amen. Amen. Dankie dat julle gekom het. Onthou Kersdiens is daar twee oggenddienste, 8:30 en 9:15. Lekker dag verder. Bye bye.